Okay, so ons gaan net gou-gou basics kyk Newton 2. Die rede hoekom ons nie nou na Newton 1 kyk nie. Newton 1 is teorie. En dit gaan oor traagheid. So daar's 'n definisie wat jy moet ken by Newton 1 en 'n verduideliking. Ons gaan daarby kom as ons eers bietjie meer gesout is. Maar Newton 2 is die groot gedeelte en dit is kind of bepalend of jy Newton goed kan doen nie. So die eerste ding wat ons moet kan doen, eerste ding. Jy moet 'n vrye liggaam kan teken van kragte. As jy nie dit kan teken nie, dan kan jy nie die somme doen nie, want die somme is gebou om daai vrye liggaam. So ons gaan nou 'n klomp vrye liggaams oefen en van daar af kan ons eers somme doen. So, ek gaan nou net 'n plat oppervlakte hê soos 'n kombuis counter of 'n ding. My lyn is nie altyd reg uit nie, maar kos maar beheer hom ja. En dan het ek 'n voorwerp soos 'n boks. Nou, daar is hy. OK. En kom ons sê, wat sy massa is nou van belang nie. Maar kom ons trek hom na regs. Nou. OK. En dan wil ons 'n vrye liggaam teken. Weet jy hoe om dit te doen? Wat teken jy gewoonlik eers dan? Ek het nie spaar om te kry so. OK. Gedeelte in die middelkant en dan watter krag is die maksimum inteken die normaal krag, né? Opwaarts. Sien jy hom? En jy kan hom N noem of Fn, net jy wil. Wat is daai krag? Dis die krag wat die oppervlakte op die boks uitoefen opwaarts, né? Ja. Jy het dit geweet, né? Ja. En dan is daar 'n krag na regs. Wat's dit? Ek gaan hom net gou insit hier so F. Sien nou maar dis 60 Newton. En dan kom ons sê daar's wrywing van 30 Newton. Nou, daai krag na regs is wat? Is die toegepaste krag, né? Is dit korrek? Ja. OK. En dan kan jy vir my nog 'n krag insit? Links is wrywing en dan agtertoe is handpasing. Mooi. So daar's wrywing en afwaarts is FG of jy kan W gebruik. FG of W. So daai was redelik maklik, né? Ja. Jy sal so iets kan doen, is dit korrek? Ja. OK, goed. Neem jy 'n screenshot daarvan of skryf jy dit af of nie of is jy happy? Ek skryf dit af en ek neem foto's. OK. So ek kan dit opmors as ek wil. Jy het dit klaar, né? Ja. So wat ek gaan doen is ek gaan dit net gou eers opmors. Ons kan 'n nuwe prentjie ook teken, maar is makliker as ons dit opmors. OK, ek gaan nou gou ietsie verander hierson. Gaan daai uithaal. Nou haal ons die vrye liggaam weg. En dan al wat ek gaan doen is, ek gaan dieselfde doen. Ek gaan nou net 'n krag in daai rigting toepas. Kom ons sê daar word 'n krag toegepas en hierso is 'n hoek hierso van kom ons sê 40 grade. Selfde ding. Kan ons nou 'n vrye liggaam teken? Ja. OK. Normaal krag, né? Ja. Gravitasie. En dan wrywing. Ja. Mooi. Dis links en dan. En dan kan jy twee opsies. Jy kan die toegepaste krag daar teken en hom F noem, né? Dis jou eerste opsie. Dis vol punte. Né? Of jou vrye liggaam kan so lyk. Like. Normaal krag. Wrywing. Net nou dom ding. Jy moet altyd die kragte in dieselfde volgorde teken, maak dit vir jou brein makliker. Anyway. Daar is FG en dan kan jy 'n X en Y komponent of 'n horisontale en 'n vertikale komponent van jou toegepaste krag maak. Albei daai is reg. Hoor jy? Het jy al die ondersteun gesien? Ja, ek het al so een gesien. Oké. Okay. Die onderste een het 'n voordeel. Jy besef nou ek het nou hierdie ding skuins geteken, daai sukkie moet nou 'n bietjie meer reguit wees, né? Jy weet dit, né? Ja. Oké. Okay. Die onderste een het 'n voordeel as dit kom by die doen van die somme. Nou, goed. So daai is min of meer wat jy moet kan doen met 'n plat oppervlakte as basics. Nou kom ons gaan net aan met 'n plat oppervlakte. Ekskuus, is jy het jy hom hierso? Ja, dankie. So basies, moenie 'n eksamen albei gaan teken nie, né? Dis 'n of scenario, jy kan nie albei teken nie, jy moet een van die twee teken.
Right, kom ons kyk gou hierna. Ek het alweer 'n plat oppervlakte. Ons probeer om dit reg te kry. Maar is nie so cool. Dan gaan ek 'n boks hier. Probeer weer 'n boks teken. Ja, daar's 'n blou boksie. En ek gaan nog 'n boks teken. Ja, dis 'n wit boks. En dan gaan ek 'n toukie tussen lê, tou. En iemand gaan die boks in daai rigting sleep met 'n krag deur 'n sekere hoek alfa. Hierdie is A en hierdie is B. Right, kom ons teken vrye liggame van albei. A eerste. Normaal, né? Ja. OK. Gravitasie. Ja, ek sukkel eintlik 'n bietjie met hierdie so moeilike een is te teken. Waarmee sukkel jy? Ja. Met die tou by is dit so om okay. Daar. Kom ons sê albei het wrywing ook, né? Right, nou op A is daar wrywing na links, né? Ja. Daar's ook 'n spanning in die tou na links. Ja. En ons moet hom net gou so teken dat hy hom nou nie op daai lyn lê nie. Ja, en dan is daar 'n toegepaste krag. Doen jy dit so of doen jy die komponente? So. Okay. Right? As ons by die somme kom, gaan ons die komponente gebruik. Dis makliker. En of werk die som makliker. Okay, en dan is ons B, né? Hoe lyk B? Normaal? Né? Ja. Daar is tou na die rigting, né? Ja. En daar is wrywing in daai rigting. Ja. En dan is daar FG in daai rigting. Is dit reg? Yes. Ja. Okay. Ons gaan stadig die volgende leer dat ons hierdie toegepaste krag in 'n X en 'n Y komponent gaan wil omskakel vir die doen van die somme, want dit gaan jou somme baie makliker maak. Ek sê jy wys hoe kom. So daar is twee vrye liggame. Ja. Nou, okay, sê vir my, mors ons tyd om die vrye liggame te teken of is jy happy om aan te gaan? Nee. Ons doen nog een, hè? Okay, ons doen nog een met 'n plat oppervlakte? Nee, ons hoef nie. Ons kan 'n skuins oppervlakte dadelik doen. Right, daar is ons 'n skuins oppervlakte. En daar lê my boks. Okay, lyk dit goed? Nee, dit lyk kan. Ja. Ons probeer 'n beter boks teken. Asai. Nou wil hy nie lekker doen. Okay, nou asai. Nou, 'n vrye liggaam, kom ons sê daar is wrywing op die boks en ons wil 'n vrye liggaam hê van al die kragte op die boks. Kan jy my help? Kom ons sê hierdie hoek is 30 grade voor soos. Ons moet ek nou die vrye liggaam doen. Ja, die normaal gaan jy so teken. Die normaal, verstaan jy, is altyd van die oppervlakte af op so 'n loodreg met daai oppervlakte. Sien jy dit? Ja. Okay, so daar is my normaal krag. Dan, wat's daar nog? Wrywing. Ja, wrywing. Die wrywing keer dat hy afgly. Of wil keer dat hy afgry. Die wrywing is altyd in die rigting teen die rigting van beweging of potensiële beweging. Die boks kan nie opgly nie. Hy kan net of stil staan en as hy stil staan dan hou die wrywing hom terug opwaarts. En as hy afgly dan keer die wrywing dat hy al hoe vinniger gaan, né? Of probeer om rem. So die wrywing is op en dan kan jy dit so teken as 'n FG krag. Nou, sien jy daai? Ja. Dis method 1 vir volpunte. Hierdie metode wat ek nou vir jou gaan wys, is op 'n manier 'n klein bietjie beter. Vir die soms onthaalde. Ek gaan my FG komponent opdeel in 'n parallelle komponent en 'n loodregte komponent. Het jy dit al gesien? Nee, nog nie. Okay.
So wat ek gedoen het, ek het hier die FG component omgeskakel in twee komponente, FG parallel en FG loodreg. Daar is die resultant van die twee krachten. En jy moet hierdie leer, FG parallel is MG sin alpha en FG loodreg is MG cos alpha. Anders kan jy nie die versnelling van die blok uitwerk nie. Of die wrijving van die blok bepaal nie. Jy kan nie. Dis uiters belangrik. Maak gaan notas van dit. Jy hoef nou nie die rooi goed in te sien, dan wys ek net gou vir jou wat ek bedoel. Ja, ek het nou dit alles neergeskryf. Dis is vinnig. Ok, so kom ons... Ons gaan nou nog terugkom na vrye liggaam, maar ek kan net gou vir jou dit illustreer, hoekom het uiters belangrik is. Jy kan jou vrye liggaam teken soos jy wil. Jy kan dit op 'n maklike manier doen, maar jy moet ook die volgende dan op 'n papiertjie doen, anders gaan jy sukkel. So, kom ons teken vir boksie. Terug daar. Na? Daar is ons hy. En kom ons sê, hy weeg 6 kilogram. En hy is op 'n hoek van 30 grade. So, het makkelijk. En dan sê hulle vir ons die wrijvingskoëffisiënt is 0,2. Jy gaan iets uitwerk. Dan van 30 grade gaan werk. Right. Weet jy wat daai beteken? Daai mika 0,2. Jy vergeet. Excuse? Dis 'n metode om die wrijving uit te werk, nee, as hulle nie vir die wrijving gee nie. Het jy dit al gesien? Nee. Nog een. Ok, kom ons haal het gou weg. Nee? Kom ons haal het gou weg. En dan sit ek vir my, dan sit ek eers vir ons wrijvingskrag in, van die kinetiese wrijving van, kom ons sê, 20 newton. Nou moet ek net seker maak dit werk. Ek gaan net seker maak, 20 gaan wel. 20 werk goed. Ok, so nou gaan ek nie vir jou die koëffisiënt gee, ek gaan vir jou leer om die koëffisiënte dan te werk. Maar ek gee vir jou 'n wrijvingskrag van 20 newton. Eerste ding wat ek by jou wil weet is, wat is die vrye liggaam? Kom ons teken gou 'n vrye liggaam. Jy kan nie regtig hierdie somme ordentlik doen sonder vrye liggaam nie. Ok, jy help my gou. Teken gou albei. Daar is die normaal, né? Ja. Dan sal wrijving daar. En dan is daar die FG komponent daar, né? Ja. Daar is een manier om die vrye liggaam te teken. Die ander manier lyk so. Normaal. F, en dan FG parallel, die parallele komponent, die komponent wat parallel met die oppervlakte is, en dan die komponent wat loodreg met die oppervlakte is. Ja. Ons het nou nie die loodregte een nodig, as ook die wrijving vir jou gee nie. Nou, so dit is die eerste vraag. Fine, ons kry 3 punte. Jy kan altyd die minimum skets se punte, die skets wat die kleinste is se punte, so daai vraag gaan 3 punte wees. Dan, die volgende vraag is, wat is die versnelling? Nou, kyk gou baie mooi. Jou som lyk so, F, gebruik jy res of net? Res. Okay, F, res, is gelyk aan MA, ne? So, F, res is MA, en dan gaan kyk jy na die kragte wat parallel met die oppervlakte is. Nou het jy probleem met jou linkerhandse skets, want jy sien wat? Wat is jou resultante kragte? Daar is net een op die oppervlakte. Terwyl die skets aan die regterkant wys jou die twee kragte wat parallel op die oppervlakte is. So die skets aan die regterkant wys my dat die resultante krag die som van daai twee kragte is. So die resultante krag is die FG loodregte komponent plus minus die wrijving. Want ek kies afwaarts is positief en dan is opwaarts negatief. Kyk gou daarna. Ja. So die ander skets het my 'n klein bietjie in die moeilikheid met die berekening van die som, want ek is nie regtig seker wat die kragte is, resultante kragte nie, op die linkerkant se skets nie.
Okay, nou moet ek dit doen. Everest is MA, so daar is net 'n interlude. Ek kan net gou vir hierdie, ek kan vir jou wys hierso. Ons kan dit uithaal. Jy kan dit so ook skryf. Daai is FG parallel plus minus die wrywing en dis gelyk aan MA. Massa is 6 kg, né? Ja. Maal A. Okay, hoe kry ek FG parallel? Jy het geleer dit is en ek gaan nie vir jou wys hoe jy dit kry nie. Ons het nie tyd daarvoor nie. Ek gaan net hê dit leer. Daar is mg sin alfa minus die wrywingskrag van 20 Newton en dis gelyk aan 6a 6 maal 9,8 maal sin 30 minus 20 is 6a. Dan tik ek daai in my kalkulator in. Dis 3 maal 9,8. 3 maal 9,8. Die helfte sin 30 is 'n half en die helfte van 6 is 3. En dan minus ek 20 af van, dan kry ek 9,4 is gelijk aan 6a, en dan deel ek net die 6 weg. Dan kry ek 1,57, die versnelling is 1,57 meter per sekonde kwadraat skuins af, ne? Ja. Is jy reg? Ek sal net nog wel goed doen. Verstaan jy wat ons gedoen het? Dit is my voice. Ek kan nie ook dit weer verwyder. Okay. Okay. Jy moet hierdie vergelyking gebruik. Dis Newton 2. Die resultante krag is direk eweredig aan die massa en die versnelling is direk eweredig aan die massa en omgekeerd eweredig. Ag, direk eweredig aan die krag en omgekeerd eweredig aan die massa. So F res is gelyk aan MA. Jy het al daai vergelyking gesien, hè? Ja. Okay. Die resultante kragte is die kragte wat parallel met die oppervlakte is. Dis eintlik die gravitasie en die wrywing, maar ek kan nie die gravitasiekrag gebruik nie, want hy is nie parallel met die oppervlakte nie. So ek moet 'n krag parallel met die oppervlakte gebruik. Dis die twee kragte wat teen mekaar werk eintlik. So af word hy getrek as gevolg van die aarde, maar hy word nie direk afgetrek, hy word skuins in die oppervlakte afgetrek as gevolg van die aarde se gravitasie en dis hoekom ek daai krag gebruik. En die krag wat hom teenstaan is die wrywingskrag. So ek moet daai twee kragte van mekaar aftrek om die resultant te kry. Maar ek moet dit op 'n sekere manier skryf. Ek moet skryf F res is gelyk aan MA en dan is die afwaarts ek kies die rigting van beweging as positief en hy beweeg afwaarts, kan nie opwaarts nie. So dan is my FG parallelle krag positief en dan plus ek by 'n negatiewe wrywingskrag en daar is gelyk aan MA. Daai FR het ek nou verander in die twee kragte. Sien jy dit? Ja. Okay, so jy is by daarmee. So nou FG parallel moet jy leer, is mg, dis die massa maal gravitasie, sin die hoek. Alpha is daai ook 30 grade. Ja? Dit gaan jy leer. Ek kan dit vir jou op 'n driehoekie wys hoe dit werk. Minus die wrywingskrag wat ek vir jou gegee het is 20, en dis gelyk aan 6 maal A. Nou die massa van die voorwerp is 6 kg, die gravitasieversnelling is 9,8 en die hoek is sin 30 grade. As ek daai by kalkulator intik, dan kry ek was dit 9,4. Daai hele ding intik kry ek 9,4 en dis gelyk aan 6a. En dan deel ek dit weg. En dan kry ons 1,57. Skuins af. Is jy happy met dit? Ja. Ja, so jy moet van hulle gaan oefen. Nou, die vrye liggaam van die skynsblokkie. Okay. Right, so kom ons doen nou nog een op 'n plat oppervlakte weer en dan doen ons die sommetjie by dit en dan kyk jy gou wat ek bedoel. Ons maak gou 'n maklike enetjie weer. Daar is weer my plat oppervlakte. En ek het 'n blok. Maar sê, kom ons sê hy weeg 10 kg. En nou gaan iemand hom met 'n skynstou trek
of skynskrag op hom toepas. Daai hoek is 20 grade. En hier pas hy 50 Newton toe. Nou gaan hulle nie vir jou wrijving gee nie. Hulle gaan sê daar's 'n koëffisiënt van kinetiese wrijving van 0,2. So jy moet die wrijving self gaan uitwerk. OK, fair enough. Kom ons teken gou twee vrye liggame van daai. Teken gou op die manier waar jy gewoond is aan. Daar's 'n opwaartse krag, ons noem hom normaal. Ja. Dan is daar 'n afwaartse gravitasiekrag. Dan is daar 'n terugwaartse wrijving. Ja? Hoe weet ek dit? Wel, daar's 'n koëffisiënt van wrijving, so dan moet wrijving wees. En dan teken jy gewoonlik dit so, né? Ja. Toegepaste krag. Doen jy enige stippellyntjies en goed hierso, of wat? Of kan jy? Doen jy dit? Nee. Oké, daar is volpunte. It's not a problem. Dit is volpunte. En van die kinders hou nog steeds af van om dit te teken. Al wat hulle dan doen, hulle teken die een wat die som oplos, teken hulle op hulle vraagstel. En die een wat die som oplos is die ene. Gaan nou vir jou wys hoe kom. Dit is die een wat die komponente opdeel, die toegepaste krag opdeel in komponente. So alles is dieselfde up to you. Maar daai toegepaste krag gaan ek 'n x-komponent hê. Ons noem dit fx en hy het ook 'n y-komponent. Wat gaan jy nou? Ja, hallo. Ek moet hom op 'n manier kry om dit so apart te doen. Fy. Wat dit beteken? As jy 'n kas, sien maar jy het 'n kas op jou in jou kamer en jy het 'n mat of 'n lap onder die kas en die kas gaan sleep, maar jy trek daai lap skuins, dan lig jy eintlik die kas opwaarts met 'n y-komponent op en jy trek hom na regs of na 'n rigting toe met 'n x-komponent. So daai krag wat jy toegepas het op die kas het jy in verskillende, né? Ja. OK, daai gaan my baie help. Dan kyk gou hierso. Die volgende vraag is: wat is die wrijving kineties op die blok? Wat is die kinetiese wrijving op die blok? Nou die kinetiese wrijving kan jy uitwerk met hierdie vergelyking. FK is mi kn. Weet jy of jy al dit gesien het? Dit is die koëffisiënt maal die normaalkrag. Nou, ek het 'n klein probleempie. Die vergelyking, as ek kyk na die boonste, as ek nou hierdie twee sketse met mekaar vergelyk, dan sê die boonste vrye liggaam diagram vir my baie min. Die onderste vrye liggaam diagram sê vir my die volgende. Kyk gou mooi. Dit sê vir my dat die normaalkrag plus die y-komponent gelyk is aan die fg-komponent. Sien jy daai? Daai twee opwaartse pyltjies is gelyk aan die afwaartse pyltjie. Anders sal die boks in die lug in opvlieg of deur die grond breek. Né? As daai goed nie ewewig is nie. Sien jy daai drie kragte? Ja. OK. So die normaalkrag is die fg-komponent minus die y-komponent. En die fg is maklik, dis mg, né? Ja. Jy weet ons fg is mg, né? Massa maal gravitasie. Maar wat is die y-komponent? Nou kyk gou na hierdie. Daar's my 50 Newton krag. Né? Daar's 'n hoek van 20 grade. Daar's ons my y-komponent en daar's my x-komponent. So hierdie is 50. Sien jy dit? Daai driehoekie. Ja. So, kyk gou mooi. Sin van 20 grade is teenoorstaande op skuins. Ken jy daai? Ja. So y is 50 sin 20. Dis my y-komponent en my x-komponent is dan net cos. Cos 20 is aangrensend op skuins. So my x-komponent is 50 cos 20. So wat een soek ek? Ek soek die y-komponent. Né? Die y-komponent is 50 sin 20. Right, so nou gaan ek dit instel. Dit wil sê die kinetiese wrijving is 0,2 maal die normaalkrag. Die normaalkrag is mg minus 50 sin 20, né? Ja. Tekens hou nie af van nie wat ek nou doen nie. Hulle sê nou, wait, oom, dit lyk te moeilik. Dan sê hulle vir my, hoekom werk oom nie eers hierdie uit vir ons nie? 10 kg maal 9,8 minus 50 sin 20. Nou, fair enough, ons kan dit doen, né? Sien jy? Ja.
Dan moet je niet onthouden, je moet niet afronden dan niet. Dat antwoord is 80,898999 enzovoorts Newton. Nou. Ja. En dit kan ik daar gaan inzetten. In die plek. Of met mijn answer knoppie. Ik kan 80,8989 gaan schrijven. Of ik kan ik tik 0,2 maal answer. En dan krijg ik 16,179 iets. En dit wil sê die kinetische wrijving is 16,18 Newton links. So daai is een lang pad. Of die enigste pad om te vat as hulle vir jou die koëffisiënt gee om die wrijving te krijgen. En jy gaan nie daai gedeelte van die som, hierdie groen gedeelte, recht kry, makkelijk, as jy nie die groen vrye liggaam diagram het nie. Sien jy? Ja. Het is belangrijk, die ander vrye liggaam diagram gaan jy laat sukkel. Dit is moontlik om het te kry. Beteken is, doen so'n stippelijn dingetje daar, ek waarsku altijd in die stippelijn dingetje, want dit is hier op die memo's nie, dan doen hulle Y en X component daar, ne? Of hulle doen het op hulle papier. Okay. Skryf gaan hierdie af. Ja, dan gaan ons gaan alles klein maak om die vraag te beantwoord, die wrijving. Ach, die wrijving, die versnelling. Hey John. Ja. Oké, ek gaan nou hierdie gedeelte net klein maak vir ons, ons het dit nie meer nodig nie. Sê daar antwoorde. Ek het ook hierdie sketsie nie meer nodig nie. Daar sit. En ek het die wrijving nog nodig, want ek het dit uitgewerk. Oké, nou die volgende vraag gaan wees. Oeps, ek kan nie meer die pen skryf nie. Nummer 3 gaan wees, wat is die versnelling? Right, F race is gelijk aan MA. F race is gelijk aan MA. Nou, help die beter diagram my alweer. Want hy wys my wat? Hy wys my die kragte wat parallel op die oppervlakte is. As ek die rechterkantse richting as positief kies, want dis die enigste richting waar het potentieel gaan in beweeg, dan is die een positieve kracht en die wrijving een negatieve kracht. Oeps. So die Fx component is positief en dan plus ek by een minus wrijvingkracht en dis gelijk aan die massa wat 10 is maal A. Die Fx component het ek nou uitgewerk. Dit is 50 cos 20. Minus die wrijving van 16,18 en dis gelijk aan 10 A. Nou tik ek net daai in. 50 kos, ek kan nou nie eens getoets of het werk nie, 50 kos minus 20 minus 16,18. Okay, en dan krijg ek 30,804 en sit gelijk aan 10A. En dan deel ek net my antwoord met 10. 3,08, obviously. Die versnelling is 3,08 meter per seconde kwadraat naar rechts. So wat ek nou bezig is om te doen, ek is bezig om vir jou te wys dat daar is verskillende maniere om vrye liggame te teken, albe is reg, maar een van die methodes of maniere om 'n vrye liggaam te teken, help jou met die som. Die ander een help jou nie, en jy kan dalk stak wees. Want die vrye liggaam diagram is soos 'n prentjie, wat vir jou wys precies wat om te doen. Jy kan al die verskillende kragte daarop uitwerk en die resultante daarop uitwerk as jy na die prentjie kyk, want jy het kragte na regs en kragte na links en op en af. Terwyl die makliker vrye liggaam diagram wys nie vir jou die komponente nie, so jy kan nie altyd die kragte in spesifieke lineêre rigtings kry nie. Jy soek altyd die kragte wat parallel met die oppervlakte is, anders kan jy nie die versnelling uitwerk nie. Of spanning in die touw kry of iets nie. Hoe gaan ons so ver? Hoe werk ons so ver? Werk ons alright? Leer jy iets? Ja. Ok, so nou wat ek gaan doen is, ek gaan nou weer met die skynsoppervlakte werk. Nou,
Oeskies, het jy daar vorig is? Ja, ek het dit is. Right. Ek gaan vir jou huiswerk ook stuur op, of as jy genoeg het, om even my laat weet. Ja, meneer kan wel vir my huiswerk stuur. Ek is al 30 graden. Dan het ek een poelie daar. Het een balliekie. En die balliekie weeg 3 kilogram. En hy sleep een boksie. Oké, kom ons nou net seker maak, ons werk nou reg hierso. Ek gaan nou hierdie keer vir die wrijving gee. Die wrijving is 10 newton. Oké. Ja. En hierdie boks weeg 4 kilogram. Oké, ek gaan seker maak of dit werk. Ja, het gaat niet werken. Ik was veranderd gauw uit 3 kilogram. Nou, 5 kilogram. It should work now. Oké, so hierdie systeem beweeg in die richting. Nou het jy 2 voorwerpe, né? Dit maak het moeilik. Want, om die som nou te kan doen, moet jy eindelijk 2 vrye liggame diagramme kan teken. Né? Ja. Oké. Okay. So kom ons teken gauw een vrye liggaam diagram van die 4 kilogram. En jy gaan my help om die beter diagram te teken. Oké, daar is een normaal kracht. Ja. As die beweging opwaarts is, dan is die wrijving terug. Ne? Ja. Dit is belangrijk. As hy opgetrek word, dan is die richting van teen die beweging is die wrijving. Dan het ek spanning in die touw. Gaan ek gauw teen maak daar vir touw. Daar is een touw wat omtrek, so daar is soms spanning in die touw. En dan is jy gewoon daarin om jou FG-komponent daar te teken, hè? Ja. Maar, ons gaan hom nou omskep in een parallele komponent. Een geloodrechte komponent. En ons parallele komponent is in die richting. Want hy moet in die richting van die afwaarts, in die richting van die aarde wees. Daar is FG parallel. So nou kan ons ontsla raak van hierdie komponent. Is jy happy met dit? Ja. Amper. Amper al. Amper al. Oké, so ek weet ek het met Impak beklei oor dit. Hulle het een keer op een memo net die een gehad. En toe het even een van my studenten verkeerd gemaakt om die te teken. Toe moes hy appel aanteken of iets en toe het hulle reg gemaakt. So ek is ligvoet vir hulle. Hulle het nie altijd al die goed op die memo nie. Maar dit is CAPS. Ik heb zijn memo serie. Hulle gee altijd al bij. Oké, so dit is die 4 kilogram blok. Nee. En dan die perse, teken ek van die 5 kilogram blok. Hy is makkelijk, nee. Hy het net ja. Spanning in die touw opwaarts. En hy het afwaarts FG, nee. Ja. Ja. Hoekom het hy nie een normaal kracht nie? Want hy leen nie op iets nie, nee. Ja. So daar is niks op hy leen nie, so hy kan nie normaal kracht heen. Goed. Nou gaan ek vir jou vra, wat is die versnelling? Hoe werk ons dit uit? Jy moet albei vergelykings gesamentlik oplos. So kyk gaan mooi. Jy moet F res is gelijk aan MA van die 4 kilogram opstel, en jy moet F res is gelijk aan MA van die 5 kilogram blok opstel gelijk. Kom ons in die 4 kilogram blok. As die beweging op en om positief is, met ander woorde, kloksgewys is positief, dan is die spanning in die touw positief, nou, op die rooi. Ja. So hierdie is positief, en die kant is negatief. Terwyl op my perse is die positief, en die is negatief, nou. Ja. So dan is my spanning in die touw positief, en my wrijving is negatief, en my FG parallel is negatief. En dis gelijk aan 4 maal A. So nou het ek spanning in die touw, minus 10 newton wrijving, en FG parallel het jy geleer as MG sin duik 30 graden. En dis gelijk aan 4 A. Kijk nou mooi wat ek doen. Ek gaan eerst daar doen. T
tau minus 10 minus 4. 4 maal 9,8 maal sin 30, wat de half is, is gelijk aan 4 al. So al wat ek nou gaan doen is, ek gaan minus 10 minus 4 maal 9,8 close brackets maal sin 30 of net de half doen, en dan krijg ik minus 29,6. So tau minus 29,6 is 4a, en nou gaan ek die tau die onderwerp maak. Kijk gaan mooi, ek maak die tau die onderwerp van die gelijk, hoekom, want ek gaan die tau in albei vergelijkings die onderwerp maak, dan kan ek hulle gesamentlik oplos. Right, nou soos by die perse, die tau is negatief, minus tau, plus die FG komponent is positief, en dis gelijk aan 5a. Minus tau plus mg is 5a. Minus tau plus 5 maal 9,8 is 5a. Ek gaan die tau naar die rechterkant toe gooi, word hy positief, en al die ander goed naar die linkerkant toe. 5 maal 9,8 is wat? Is 49. 49 minus 5a is gelijk aan die spanning in die tau, en daar is my tweede vergelijking. Skryf gauw daar en dan vraag my as daar iets is wat jy nie lekker verstaan nie. Behalve my lelike handskrif. Ja, ek verstaan super. Ja, nice. Ja, en dan sê jy wanneer ek kan aangaan, want ons moet net gou die res van die ding doen, ek sit error space. Ja, meneer, kan al weer ons moet aangaan. Ja, al wat ek doen is, ek gaan net gou hierdie goed kleiner maak, en ek skuif hulle hierdie kant toe. Want, kyk gou mooi, ek het nou die spanning in die tou in daai vergelijking die onderwerp, en die spanning in die tou in daai vergelijkingsonderwerp. So hierdie groen gedeelte is gelijk aan tou, en daai groen gedeelte is ook tou. So daai twee groen gedeeltes is dieselfde. Verstaan jy dit? Want hulle is al by T. Ja. So dit wil sê 4A plus 29,6 is dieselfde as 49 minus 5A. Gooi al die A's na die kant toe. 9A. En die kant het ek 49 minus 29,6. En dis 'n bietjie my as vergelijking. En dan krijg ek 2,16. Die versnelling is 2,16 meter per seconde kwadraat, ne? Skuins op. Hulle vraag gewoonlik nie op 'n skuins oppervlakte nie. Wat sê? Is dit maklik? Ja, dit is oké. Okay. Jy gaan hulle net 'n bietjie met oefen. Ja. Nou, Newton 3 kom nog by, maar ons gaan nou nie dood stres daaroor nie. Wat ek wil hê ons moet doen, in die vervolg, ons kan ook nie die hele uur wat jy by my is, net catch-up werk doen nie. Verstaan jy? Jy gaan ook van volgende week af, gaan jy nieuwe werk gedoen hê, wat ons ook moet doen. So wat ons gaan doen is, ons gaan jou werk behandel, waarom jy bezig is in die kwartaal, en dan gaan ons aan mekaar begin terugwerk. En sê, okay, van, ons moet nog Newton 2 of 3 doen, ons moet nog Newton universeel hersien, ons moet nog al hierdie konsepties doen, wat jy gemis het op, of die goed kan doen nie. So ons gaan probeer om 20 minute te spandeer aan ou goed, en die rest van die les aan nuwe goed. Maar jy het toch met nuwe goed begin nie, ne? Ja. Okay. So, ons moet is kind of fine. Ek is nou net, ek wil net hê, ons moet net gaan een dingetjie nog doen. Weer doen. Ons moet net gaan kyk hierna. Ons wil net gaan plat oppervlakte om 'n maklike een te begin mee. En ek gaan 'n blokkie weer teken daar.
Ik weet niet hoe ik hier nou niet van mij lekker blokje wil tekenen. Maar zo. Kijk, haar blokje is beetje beter. Dat zijn. Nou, ek geef vir jou die volgende. Ons trek om... Hy word getrek met een police system. Met ander woord, hy word nie getrek als een touw en een balletjie. En hierdie is sê dan maar 4 kilogram bal. Dan het ek een koëffisiënt van kinetische wrijving van 0,3. En hierdie is een 6 kilogram blok. Goed. En als touw. Right. Nou, vrye lichaam van die 6 kilogram blok. Baie makkelijk. Straightforward. Geen issues nie. Dat is een normaal opwaarts. Wow. Touw is ja. Rechts. Touw is rechts. Sorry, ek is een beetje starig. Touw is rechts. Wrijving is links. En gravitasie is afwaarts. So, maak jy saak, wat een vrye lichaam jy teken nie, allemaal gaan dieselfde lyk hier, ne? Okay, ek wil by jou weet, nummer 2, wat is die kinetische wrijving op die blok? Ons het nog nie dit goed genoeg oefen. Die vergelijking is, FK is mi KN. Ja. Okay. So, in hierdie geval wys die vrye lichaam vir my, dat my normaalkrag plus my gravitasiekrag nul is. Of jy kan sê die normaalkrag en die gravitasiekrag is dieselfde, ne? Jy kan dit sien uit die vrye lichaam uit, ne? As die twee kragte nie dieselfde is nie, dan gaan die blok, sê nou maar die normaalkrag is 'n bietjie meer as die gravitasiekrag, dan gaan die blok net in die lug gaan opvlak. So, maar goed. As die gravitasiekrag meer is, gaan die ballon dwars deur die oppervlakte, ag nie ballon nie, die blok dwars deur die oppervlakte breek. So die kinetiese wrijving is 0,3 maal Fg, want Fg en normaal is dieselfde. So dit is 0,3, Fg is mg, ne? Is pyn, ne? Hallo? Ja, ek is pyn. Mooi, 0,3 maal 6 maal 9,8. En 17,64. Links. Of teen die richting van beweging, in geval. So, nou weet jy ten minste wat die wrijvingskrag is. Sal jy nou die versnelling kan uitwerk? Van die... Julle systeem. Of van die, nog steeds van die blok. Wel, die versnelling van die blok... En die versnelling van die bal gaan dieselfde wees, want hulle is vast aan mekaar. Okay. So as hulle vir jou vraag, wat is die versnelling van die blok? Dis dieselfde as die hele systeem. Omdat die goed aan mekaar vast is, gaan die twee se versnellings dieselfde wees. Okay. Right. So, jy het 'n vrye lichaam nodig van die 4 kilogram blokkie om dit te kan doen. Daar is 'n touw opwaarts, ne? En daar is gravitasie afwaarts, ne? Ja. En as ons die beweging rechts af positief vat, dan gaan ek, dan is die spanning in die touw hier positief, en die wrijving is negatief, die spanning in die touw daar is negatief, en die Fg is positief, ne? Sien jy dit? Ja, ek sien. Jy verstaan dit, ne? Ja. Right, nou moet jy wat doen? Wat is die methode? Dit is uiters belangrik. Methode. Methode is om die 6 kilogram F-res is gelijk aan MA en die F-res is gelijk aan MA van die 4 kilogram gelijktijdig op te los. So daar is my 6 kilogram blok en daar is my 4 kilogram blok. Die 6 kilogram lyk so. Tou is positief plus minus wrijving en dit is gelijk aan 6A. Tou minus 17,64 is gelijk aan 6a, so die touw is 6a plus 17,64, daar is my eerste vergelijking. En dan hierdie en lyk so, Fg is positief, en die touw is negatief, en dis gelijk aan 4a. So Mg
minus 4a is die tou. 4 maal 9,8 minus 4a is die tou. En daar is my tweede vergelyking, né? Ja. En nou stel ek net reg goed gelyk aan mekaar. 6a plus 17,64 is dieselfde as 4 maal 9,8 minus 4a. 10a is 4 maal 9,8 minus 17,64 en dan werk ek net dit uit. Dan kry ek 2,16 meter per sekonde kwadraat regsom. Ok, dis al wat ons wil doen vandag. Jy moet nou aan die gang kom met werk vir die kwartaal ook. En dan gaan ons stadig maar seker goeders moet inhaal. Jy kan dalk vind, die ander ding wat jy nou belangrik moet ag, is die volgende. Ek gaan vir die lesse recording stop.